In hierdie video fokus ons op twee kardinale aspekte wat deel vorm van die makrostruktuur van jou akademiese opdrag, naamlik die inleiding en die slot. Nadat jy jou skryfstuk beplan het, behoort jy 'n gestruktureerde uiteensetting te hê van die buitelyn en die hoofpunte van bespreking. Die inleiding en slot is kleiner dele van die groter teks wat die hoofpunte inlei en bevindinge afsluit. Mik altyd vir 'n goeie begin en sterk einde. Die inleiding en slot is nie veronderstel om meer as 10 tot 15% van die totale lengte van die opdrag uit te maak nie en behoort min of meer ewe lank te wees. Die doel van jou inleiding is om aan die leser te verduidelik waarom die teks geskryf word en hoe dit gestruktureer gaan word, terwyl jy in die slot staaf waarom jou bevindinge belangrik is. Die inleiding is jou vertrekpunt. Jy moet bewys dat jy die onderwerp bemeester het deur akademiese feite op so 'n wyse vir die leser aan te bied dat jy wys jy verstaan die inhoud. Die mees effektiewe wyse om dit reg te kry is om 'n kort kontekstualisering te skryf wat lei tot die identifisering van die probleemstelling wat weer lei tot die vooruitskouing van die hoofpunte. 'n Tipiese trechterbenadering word gevolg van die breë trekke na 'n meer spesifieke punt. Verskaf 'n kort agtergrond oor jou onderwerp, wat jy gaan bespreek en waarom dit bespreek word. Hierdie oorsig stel die leser daartoe in staat om die konteks van jou opdrag te verstaan en lei tot die identifisering van jou spesifieke navorsingsvraag. Met die probleemstelling moet jy 'n duidelike uiteensetting gee van wat ondersoek moet word. Die thesisstelling hou nou verwant aan die probleemstelling en volg gewoonlik direk daarna. Die thesisstelling kan verduidelik word as jou aanvanklike voorstel vir 'n moontlike oplossing tot die probleem. Die laaste deel van jou inleiding is die vooruitskouing van die hoofpunte. Wat gaan jy bespreek ten einde die thesisstelling te kan bewys en die volgorde van die afdelings wat in jou skryfstuk gaan volg? Die slot is soortgelyk aan die inleiding, maar hier verwys jy ook terug na wat gedoen is in die opdrag. Dit is 'n goeie idee om terug te verwys na jou probleemstelling en om aan te dui of jou thesisstelling korrek was. Indien nie, kan jy ook aandui watter aanpassings jy gemaak het om by antwoorde uit te kom. Dit is belangrik dat jy die ooreenkomste tussen die inleiding en slot van 'n akademiese skryfstuk goed begryp. Jy moet die probleemstelling en thesisstelling weer noem, die hoofpunte wat bespreek is, opsom en wys hoe dit gelei het tot jou gevolgtrekking. In hierdie laaste afdeling dui jy die belangrikheid van jou bevindinge aan deur vrae soos hoekom en wat's volgende te beantwoord. Onthou ook dat die slot in die verlede tyd geskryf word. Ten slotte, die inleiding is 'n logiese feitelike oorsig van alle aspekte wat in die skryfstuk bespreek gaan word, hoe dit bespreek gaan word en wat jy daardeur wil bewys. Die slot is onlosmaaklik verbind aan die inleiding en die laaste geleentheid wat jy het om te bewys dat jy die opdrag verstaan en dat jy die nodige vaardighede bemeester het. Die leser se eerste en laaste indrukke is beslis noodsaaklik.